Oké, en ons is terug na die ideaal. Yes, die plek is nog steeds pikdonker. En ek kan niks sien nie. Ek het al mense gesien die level speel. Maar ongelukkig weet ek nie wat om te doen nie. So ek kan net hier rondhardloop. En so... Nee. Hardloop. Deur. Oh. Yes. Eiter. Nee. Dis onmoontlik. As hy daar die is gaan bly, hoe moet ek afgaan? De moer. Dink het is pizza vriend. Ek glo dit is pizza vriend. Hy lyk soos pizza vriend. Moet ek Piet vir hom gaan haal? Dink jy Piet kan my volg hier? Ek dink ek gaan dit afhardloop. Hardloop. Sjoe. Wat soek ek uit? Ek soek iets, maar ek weet nie wat nie. Deur. Fuck. Ek kort 'n sleutel. Oh, dit is donker. Whoop. Also. Okay, waarom niet? Whoop. 2. Okay. Als een pijp. De volgende in. Je ziet die camera is klein. Oké. Hardloop. Yes. Nee, er is nog een plek wat afgaan. Yes. Wat is pizza vriend zijn naam? Jacob. Ik is noem hem Jacob. Waar ik kan niks zien. Nie. Ik kan ons noemen pizza vriend Jacob. Jacob Skaafrit. Ja, ik denk het is beter. Yes. Mens kan regtig niks zien. Nie. Hardloop. Oké, so ek dink ek kan onthou waar ek was. Ja, vergaan. Hier na toe. Hier so. Hopelijk zijn hier niet. Maak op. Oké, so ek kan daar. Die ouwes gaan maar hier in. Ek weet het gelijk hier. Ek laat daar gelijk hier. Ek laat nie dit nie. Oeh, jene. Ook my sanity. Is een beetje sharp. Jacob. Hij is niet daar. Wacht toe. Yes.
Sammy. Okay. Hy loop weg. Ja, sat. Jo. Dis nie lekker nie. Waar is hy nou? Hy is net hier buite. Hy is nie letterlik nie. Peekaboo. Nope. Ek wil nie nou doodgaan nie. Ek wil nie nou doodgaan nie. Sanity gaan salig maar seker af. O ja, nee. Ja, dat was hij. Dat was hij. Yes. Ik zit blij dat ik een deur opmaken. Dit zal kak wees. Ik heb dat lopen weg, ik denk. Ik denk echt net voor het boek. Ik haak het niet zo. Hey. Oké, ik ga niet voor het boek. Als ik dood ga, dan ga ik maar dood. Het is maar zo. Oké, 3, 2, 1, yeet. Hardloop. Oh! Yes. Nee. Dit suck. Dit suck ass. Yes. Ek zweer hierdie man het soos 'n tracking ding wat hy kan gebruik op my. Tjo. Ten minste weet ek waar om te gaan. Volgend dieselfde pad oor en oor. So maklik soos dit. Tensy die ander ou nie onder is en vir my wag nie. Okay, wag nie. So ek hardloop net straight forward hier na toe. Hierso. Nee, hierso. Oké, hier op. Op 2. Oké, 3. Tier. Walk op. Walk op. Oké. Oké. Zo heb je twee vleuren afgegaan. Nee. Walk op. Alsjeblieft, alsjeblieft. Ik zoek niet die exit. Die is niet die exit, die. Er was nog een wat afgaan. What the fuck? Oh, maar dat is het einde van die ding. Oké. Dit is tenminste goed. Want ek nou hoor, het is net op deur. Zodat ek net kan veilig voel. Oh, exit. Yes. Yes. Fuck ja. Fuck jou, Jacobus of wat kan je naam is. Ja. Oké, maar dankie julle. Maak seker julle gee 'n like. Dan vind ek uit vir julle wat is hierdie volgende level. Cheers.